moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeie dag, ek wil 'n bietjie met jou gesels oor die toekoms en vroe hoop gee vir die toekoms. Daar's 'n algemene vrees, en sê daar's so 4 of 5 algemene vrese wat ons as mens het. En een van die grootes is die vrees vir die onbekende. En ek wil net vir jou vandag sê dat as God se lig skyn oor die vrese wat jy het oor die toekoms, oor jou kinders, oor die land, oor jou werk, oor jou inkomste en oor enige ietsie wat vir jou voorlê, as God se lig daarop skyn, is daar hoop. Daar's soveel hoop in Christus en hy kom van die vrees by ons weg. Onthou hy het gesê, hy het nie eintlik vir ons gegee dat ons moet leef in vrees nie, maar dat ons hom sal vertrou op sy plan vir ons. 'n sal met Christus is daar hoop vir die toekoms. Kom, ek lees vir jou Jeremia 29 vanaf vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan het, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle, 'n nuut deespoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. sien in in my huis, my mense weet, dit het 'n ingesteldheid geword om uit hierdie vers te leef en almal ken om as ergens op 'n koffiebeker of teenoor jou muur of teenoor die yskas dat die Here vir ons 'n hoopvolle toekoms gee. Maar as hy ingestel het, ek staan so op en ek sê hier ek vat hierdie dag aan want ek weet daar's hoop net omdat ek U ken. U wil hê ek moenie vrees nie. In Romeine 12 vers 12 sê ook Here, die Here sê, "Wees bly oor die wonderlike toekoms wat ek vir julle beplan." sien hoop en ons blydskap en ons vreugde is eintlik iets wat ons sommer so in 'n in 'n tank of 'n reservoir bymekaar kan maak. En as ek kan jy nou sê ons leef uit die bron van hoop wat Christus is en ons leef uit hierdie gedagte dat hy vir ons 'n wonderlike toekoms beplan dan gaan hadelikse so bietjie en ek absorbeer so bietjie uit hierdie reservoir uit uit hierdie tank uit. As ek dit nie doen nie, verval ek baie gou by 'n plek van selfbejammering of ek dink die lewe werk nie vir my uit nie. Maar as ek Christus verstaan en dat hy die belofte gee van 'n wonderlike toekoms, leef ek daar van. En ek gaan al my hoop daar en ek gaan al my krag daar en ek en ek hou hierdie dankvol omdat my vertroue in Christus is. So wat is die bron van jou hoop? Met ander woorde, waarmee maak jy jou dankvol? Doen dit by Christus. Fat dit met hierdie gedagte wat ek gee, ek gee vir jou hoop vir die toekoms. Dit kom van Christus af. So dit moet jou opgewonde maak vir hierdie dag, dit moet jou opgewonde maak vir die lewe En daarom gaan ons terug na die bron wat alles se, kom ons bid saam. Hemelse Vader, U is die bron van alles wat hierdie emosionele tank van ons hart, van ons lewe, van ons hoop kom volmaak. Help ons om daaruit te leef. Help ons om dit so te vol te hou deur die Gees wat ons bemoedig, wat ons krag gee, wat ons sterk maak vir elke dag. Baie dankie dat U ons lei. Dankie vir die mooi toekoms wat U vir ons beplan. In Jesus naam. Amen. Gaan hê vandag 'n hoopvolle toekoms. Sien jou môre.